Goeiedag almal, welkom by Afperiode. Vandag het ons 'n les oor wiskunde. 'n Baie lekker les en dit is 'n baie belangrike les ook. Ons gaan voorkeur van bewerkings doen. Nou, voorkeur van bewerkings is baie noodsaaklik, want jy moet weet wanneer om wat te doen in wiskunde. En dit is waar baie leerders sukkel. Hulle weet nie wanneer om wat te doen nie. So as jy hierdie stappe geleer kry en jy weet presies wanneer om wat te doen, gaan dinge al klaar vir jou maklik wees. Onthou, ek het in die inleidingsvideo vir julle gesê, wiskunde is nie net 'n praktiese vak nie. Dit is ook 'n teoretiese vak. Jy moet jou teorie ken vir jou om die prakties te kan toepas. So voorkeur van bewerkings gaan ons nou kyk. Ek het vir julle sommer drie metode hier. Metodes, ekskuus, hier hoe julle voorkeur van bewerkings kan onthou. So die eerste metode is hierdie vier bene van ons breinkaart heel eerste. Heel eerste, hakkies. Ons moet altyd hakkies eerste doen wanneer daar hakkies in 'n som is. Goed. Van maal en deel doen ons dan volgende van links na regs. Goed. Dan plus en minus van links na regs. So kom ons som gou-gou daai deel gou-gou vinnig op. Ons doen eers hakkies, dan doen ons alle maal en dele van ons som links na regs, dan doen ons die plus en minus dele van ons som links na regs. So met ander woorde, as ons klaar 'n maal en die deel gedoen het in ons sommetjie, dan skuif ons oor na die plus en minus toe. Nog 'n manier om dit te onthou is om vir jouself 'n gesiggie te teken. Hoe begin ons 'n gesig teken? Eers die buitelyne, ons hakkies van ons gesig, soos julle hier kan sien. Hakkies doen ons eerste. Dan teken ons die oë, ons maal en deel. Dan teken ons die neus, ons plus, dan teken ons die mond, ons minus. Goed. 'n Ander manier om dit te kan onthou is deur 'n rympie. Herman vang mossies en dassies, paddas en muise. Nou dit staan vir hakkies van maal en deel, plus en minus. Ek hoop julle verstaan voorkeur van bewerkings en dit wat ons eerste moet doen en dit wat ons tweede moet doen en dit wat ons derde moet doen in 'n som. Mag julle 'n wonderlike pouse hê en ek sien julle die volgende afperiode. Totsiens.